Hi Keetmanshoop en Namibië. Ek is Bessie McKay, die Events Coordinator van KAITI. KAITI staan vir Keetmanshoop Agriculture, Industrial and Tourism Expo. Ons het 'n bietjie van alles in ons skou. So ons het entertainment, ons het agriculture, ons het tourism en dan die industrial gedeelte van, so ons het 'n bietjie van alles het ons gevat en 'n groot skou gemaak. So dit is nie meer net 'n skou nie. Ons, soos ek daar vir u sê, ons het van alles. 'n Paar events wat ons geprogrammeer het en ons het alreeds afgeskop met Miss Katie. Hoekom ons eers Miss Katie gedoen het, is omdat sy die gesig van die skou sal wees. Dit was Vrydag aand, die 24ste Oktober. Dit was groot, dit was heerlik, dit was lekker en ons het 'n pragtige meisie gekroon. Die volgende event was Sondag. Dit was die 26ste en ons het afgeskop met 'n gospel. Ons het vir Bella gehad en vir Donovan van Suid-Afrika wat vir ons kom kuier het. Hulle het die mense betower en dan ons local kunstenaars van Karas en Hardap region. Die volgende event sal dan nou wees die comedy waar ons vir Ousie Ep sal het en ons het vir Davey Platinsie hier gehad wat komediante is en dan vir Willie Steyn wat 'n country sanger is. Daarna sal ons hê die Vrydag, komende Vrydag sal ons hê die 31 Oktober, Miss Tiny Teens en Miss Teen. Dit is vir die kleiner kindertjies wat ook belangstel in die skoonheidskompetisies. Saterdag sal ons hê ons music bash, ons sluit daarmee af net om vir die gemeenskap dankie te sê vir die deurlopende ondersteuning wat hulle vir ons waarmee hulle vir ons ondersteun. Ons kunstenaars sal wees 21 Pro en Pengy van Suid-Afrika. Ons het vir CJ, ons het vir Rodda, ons eie kind van die suide, en dan het ons vir Kit Mario en dan twee local DJs. Ons sal 2 uur begin met ons bash en dan tot laat aand Saterdag aand. Hier kan julle sien die merry-go-round, dit is vir die kindertjies. Ons weet mos hulle het al wat 'n speelding hier, hulle het al wat 'n speelding is en dan het ons ook 'n kiddies corner in die groot saal waar die kindertjies kan teen mekaar compete. Hulle kan prysies wen en hulle kan ook kontant wen. Dit hang net af watter speletjie hulle dan nou verkies om te speel. Ons het nie net entertainment nie. Ons het ook byvoorbeeld in ons salle wat ons companies het, corporate companies wat information share. Ons het toerisme waarna hulle kan kom kyk. Ons het ook 'n toerisme information session. Ons het 'n agricultural session. Ons het 'n business investment day wat gedoen word deur die munisipaliteit. Hulle het met ons gecombine en hulle gaan dan investors inbring wat sal hulle idees kom die deel met ons, ja, wat hulle vir ons in die toekoms kan gee. So, ek sal almal wat miskien hier deur ry, kom en kom loer in, kyk wat jy kan kry hierso. Ons het lekker braaivleis, ons het 'n biertent en ja,